elk gelofte en zij voert het mij. Elke worststuk, elke vers, elke lijn, elke zin in zijn liefde rein. Elke belofte en zij voert het mij. O, elke belofte en zij voert het mij. Elke worststuk, elke vers, elke lijn, elke zin in zijn liefde rein. Elke belofte en zij voert het mij. O, elke belofte en zij voert het mij. Elke woordstuk, elke vers, elke lijn, elke zin in zijn liefde rein. Elke belofte en zij voert het mij. O, elke belofte en zij voert het mij. Elke woordstuk, elke vers, elke lijn, elke zin in zijn liefde rein. Elke belofte en zij woord is mijn. Elke belofte en zij woord is mijn. Elke belofte en zij woord is mijn. Die lof en die eer kom hier toe, Heere, die lof en die eer kom hier toe. Ons breng Heere, die eer van u naam, die lof en die eer kom hier. Die lof en die eer kom u toe, Heere, die lof en die eer kom u toe. Ons breng die Heere, die eer van u naam, die lof en die. Die lof en die eer kom u toe, die lof en die eer kom u toe. Ons breng die eer, die eer van u na, die lof en die eer kom u toe. Ons breng u hier, die eer van uw naam, die lof en die eer kom u toe. Koning Jezus, Koning Jezus, ik loof u, want u is hier. Koning Jezus, Koning Jezus, ik prijs u, want u is hier. Ik loof u, want u oorwin, u grootheid, o Heer, wil ek besin. Koning Jesus, Koning Jesus, ek prijs u, want u is hier. Koning Jesus, Koning Jesus.
zien. Koning Jezus, Koning Jezus, ik prijs u, want u is hier. Ik loof u, want u boven. U grootheid, o Heer, wil ik bezien. Koning Jezus, Koning Jezus, ik prijs u, want u is hier. Ik loof u, want u oorden. U grootheid, o Heer, wil ik bezien. Koning Jezus, ik prijs u, want u is hier. Ik prijs u, want u is hier. Ik prijs u, want u is hier. Sy lof sal altyd duur
en mijn mond wies. Misschien zal een beroem in die hier, maar die hier met mij groet en verhef zijn naam. Ik wil die hier ja altijd prijs. Zij lof zal altijd hier in mijn mond vies. Mijn ziel zal een beroem en die hier, maar die hier met mijn groet en verheer zijn naam. Ik wil die Heere loof ja altijd prijs. Zijn loof zal altijd duur in mijn mond wies. Mijn ziel zal onberoemd en die Heere, maar die Heere met mij voet en verheer zijn naam. Ik wil die Heere loof ja altijd prijs. Zijn loof zal altijd hier in mijn mond wies. Mijn ziel zal onberoemd en die Heere, maak die Heere met mij groet en verhef zijn naam. Maak die Heere met mij groet en verheer zijn naam. Ek groet u in die wonderlijke naam van ons Heer Jesus Christus. En wat een voorrecht om net so weer saam met julle in die huis te kan kom kuier. Ons gaan vandag so 'n bietjie gesels weer uit God se woord en ek is opgewonden om dit te kan deel en ek vertrou met my hele hart dat dit ook elkeen van julle se harte kan kom stig en kom sien. Dat ons hieruit sal leer en werklik sal aandag gee aan wat die woord vir ons kom sê. Ek wil hê dat ons harte moet oopmaak. Ek wil hê dit moet 'n ontvanklike hart wees, dit moet 'n hart wees wat werklik vandag sal sê, Here, ek wil hoor. Wat is dit wat u vir my wil kom sê? Ek wil hierdie uitleer. Ek wil seker maak dat ek my lewe volgens dit kan inrig en verstaan, Here, sodat ek ook in dit u kan vereer en u kan kom verheerlik. Maar voordat ons gaan begin, kom ons sit so, ons sluit die oë en gaan ons saam bid en vir die Here kom vra om ons te kom seën van net hierdie kosbare woord. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan stil word voor u. Heer, ek weet nie precies in die luister na hierdie uitsending hoe ver dit in die dag sal wees nie. Maar dankie dat ek weet u nou met elkeen van ons is. Dankie dat ek weet, Here, u is vir ons die bron van lewe. U is die rede en die oorsaak waarom ons asem in ons longe het, om u te kan verheerlik, om u naam te kan loof en prys. O Heilige Gees, ek wil kom bid en vra, dat in hierdie uur, Here, nou sal kom, ons harte kom oopmaak, Here, gee dat dit 'n ruim, 'n ontvanklike hart sal wees, goeie grond, as die woord en die saad van die woord val, Here, dat dit vasdom en vrug sal voortbring, so dat dit in ons eie lewe kan realiseer. Ek bid vir elke geliefde, elke broer, elke suster wie nou gebed het, Here, daar waar hulle nou sit, miskien ongesteld in hulle liggaam, stuur ek hierdie woord uit vir geneesing en ek dank u, Jesus, dat jy aanraak. Is daar voorsiening kort, Here, dat u nou ook sal voorsien, deure oopmaak soos wat net u en u alleen dit kan doen. En u het ons vertroue geword. Sal u dan nou, Here,
ons harte kom sien, kom stig met die bediening van die woord, zodat ons op die einde van hierdie uitsending kan sê, Jezus is goed vir my. Dankie dat u dit kan kom vra. Vergewe toch maar ons ongeregtighede. Vergewe toch maar ons tekortkominge, Here, want hierdie vlees is zwak. Maak ons geest sterk. Heer, ons het reeds gehoor, dit is nie deur kracht of deur geweld, maar is deur die geest. En help ons, Here, dat ons sal verstaan en dat die geest ons sal leid, dat die geest ons sal leid. Met eer u daarvoor nou, in Jesus wonderlijke naam. Amen. Wat een voorrecht, is dit nie kostbaar en wonderlik nie. Ek gaan vra dat julle saam met my blaai na die evangelie van Johannes, hoofstuk 6. Johannes hoofstuk 6. By aanvang van hierdie uitsending sou jy reeds die titel van hierdie woord kon sien. En dit kom so uit die woord uit. Hierdie woord is hard. Dit is naïef om van die veronderstelling af uit te gaan dat hierdie woord altyd net sagkens moet werk en sagkens moet praat. Dit is so, dit is deel van dit. Maar die woord van die Here sê ook dat dit is een skerp tweesnijdende swaard. Dit is soos 'n hamer. Net slaanstikkend. Dit wat nie daar moet wees nie. Kom ons lees die woord, dan kyk ons en dan gesels ons so 'n bietjie vandag. Johannes hoofstuk 6 en ek lees van vers 51. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees. Wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Die Jode het toe met mekaar gestry en gesê, hoe kan hy ons sy vlees gee om te eet? Ek wonder of jy vir 'n oomblik dit kan dink voor ons aanlees. Wat het hier daai gedagtes gegaan? Wat het hulle gevisualiseer? As hulle prentjie mense is, weet jy, soos wat ek is en sien prentjies, dan kan dit nogal 'n baie komiese ding wees om te kon dink en te kan sien wat dink mense en wat sien hulle. En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys, en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my, en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het, en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet, ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos julle vaders die manna geëet en gesterwe het nie. Wie hierdie brood eet sal tot in ewigheid lewe. Hierdie ding het hy gesê in die sinagoge toe hy in Kapernaum onderrig gegee het. En baie van sy disippels het gesê toe hulle dit hoor. Hierdie woord is hard. Wie kan daarna luister? En Jesus het in homself geweet dat sy disippels hier oor murmureer, en hy sê vir hulle, is dit julle tot aanstoot? Hoe dan as julle die Seun van die mens daarheen sien opvaar, waar hy tevore was? Dit is die gees wat lewend maak, die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en lewe, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie glo nie, en wie hy was wat hom sou verraai. En hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê, dat niemand na my toe kan kom, as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Vers 66, hoor mooi, hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Geliefdes, mag die Here sy woord op die tafel van ons hart kom sien. Andrei, wat is dit wat jy wil voorhou en wat is dit waaroor jy wil praat met die titel, hierdie woord is hard.
Geliefdes in die Here, ek wil uit my hart uit gesels en ek wil vandag vir jou kom sê dat ons kan nie Godse woord net vir die sigbare lees nie. Ons kan dit nie 'n oppervlakkige leesboek maak en die inhoud vat en dit maar ignoreer in dit wat dit sê nie. Godse woord is voorskriftelik. En ja, ongelukkig is dit so en al moet ek dan die een wees wat hierdie nuus so reguit kom breek, dan doen ek dit. Mense wil nie meer vandag die waarheid hoor nie. Godse woord is die waarheid. So ek en jy vandag daarop uitgaan dat ons glo in die Here Jesus Christus, ons glo dat die Bybel vir ons gegee het, dat het geïnspireer is deur Heilige Gees, ja, geskryf deur die hand van 'n mens, maar deur Godse Gees geïnspireer en ons glo daarin. Dan moet ons hierdie woord glo soos wat dit geskryf staan. Veral vir ons as Nuwe Testamentiese kerk wie vrygemaak is van die wet van die sonde en die dood. Wie weet dat Jesus se kruisdood het vir ons verlossing kom bring. Daarom sal ons nie aanstoot neem. As daar soms oor hierdie woord gepraat word en as die woord van die Here kom en hy bietjie kom sny en die Here so bietjie vir ons kom skaaf waar daar hakplekke is. En ja, hy gebruik sy woord om dit in ons lewe te kan kom doen. Dis hoe God met ons praat, geliefdes. En ek kan nie vandag enigiets anderste vir jou kom gee as presies net dit wat hierdie woord vir ons kom sê nie. Vers 60 sê, en baie van sy disippels het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard, wat 'n woord, dat as julle van my vlees nie eet nie en van my bloed nie drink nie, kan julle nie deel hê aan my nie. Dit het Jesus gesê. En ons moet vandag kom verstaan dat hierdie Bybelboek is sy woord, is sy vlees. Maar ons kry dit ook in 'n ander vorm, ons kry dit ook in die vorm van die nagmaal, toe hy die brood gebreek het en hy dit die eerste keer voorgehou het aan sy disippels in die oppersaal. Hy sê, hierdie is my liggaam wat vir julle gebreek word. Hierdie woord word gebreek vir my en jou. Christus het alles op hom geneem, hy het gesterf, sy bloed is gestort, sodat daar vir my en jou redding kon kom en dat ons sondes uitgewis kon word. By aanlees van hierdie het Jesus nog nie gesterf nie. Hy het echter met sy navolgelinge en sy disciples het hy gepraat en hulle wie daar was in die skare het hy geleer, maar Jesus het geweet wat wag. Want hy was bestem om hierdie pad te stap op die aarde vir jou en vir my. Vandag is daar soveel mense wat as gevolg van hierdie woord wat reguit gesny word deur baie min predikers, en ek is net eerlik as ek dit sê, wil mense nie meer na die plek van samekoms toe gaan nie, wil nie meer die woord hoor soos wat hy geskryf staan nie. Geef vir ons iets wat gemaklik is, geef vir ons iets wat ons na kan luister, wat ons ook gemaklik laat voel. Ek wil vandag dit duidelik kom stel, baie pertinent dit kom sê. Ek kan nie kompromie aangaan op wat hierdie woord sê nie, geliefdes. En soos wat ek nie eintlik kompromie op dit aangaan nie, kan jy ook nie kompromie aangaan op dit nie. Maar kom ons lees 'n bietjie verder in die woord van die Here. Kom ons kyk wat sê die woord van die Here vir ons. Net om bietjie duidelikheid te kry, dan maak dit vir ons sin, sodat ons alles mooi kan verstaan. En ek wil hê jy moet saam met my bly na 2 Timoteus 3 vers 16. Hoor wat sê die woord van die Here? Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Hoor jy, geliefde? Hierdie woord is sodat ek en jy volkome toegerus kan wees. Ons moet presies weet wat sê God se woord. Ons moet verstaan wat is verkeerd in God se oë en wat is reg in God se oë.
En dan moet ons keer dat ons die teenoorgestelde sal gaan doen, zodat ons op die einde van die dag dalk misschien onszelf in die voet sal skiet, onszelf sal krippel maak nie, en ons in hierdie lewe nie verstaan waarom dinge verkeerd gaan nie. Ek is nie hier vandag om vir jou een evangelie te gee wat met suiker toegemaak is nie, zodat het lekker kan smaak nie. Ek is hier vandag om vir jou te kom sê, hierdie is een harde woord. En Godse woord het die vermoe om soos een hamer in te kom en stikken te slaan in dit wat nie daar hoort nie. Maar hy sê, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot leer en weerlegging, tot terechtwijzing en onderrig, zodat ons volkome toegerust kan wees. Hoeveel keer het ek dit al aangehaal, Omega 4 vers 6 sê, my volk gaan te gronde weens een gebrek aan kennis, die wereld het nie kennis van Godse woord nie, dis waarom dit gaan soos wat het gaan, en lyk soos wat het lyk. Ek gaan dit sê, kyk maar wat is besig om te gebeur in die Rooms-Katolieke Kerk, kyk wat is die paus besig om te verkondig nou, wat, hoe swaai hy die mense om sekere ding verstaan, so dat daar gelyke geslagshuwelike mag plaasvind. Dis 'n ewel in die oog van die Here. Godse woord is voorskriflik en uitdruklik in dit wat hy sê. Al wat ek kan uitroep vandag is om te sê, Here, wees ons net genadig. Wees hulle genadig, Here. Hulle wil die kerk waaikie aantrek van Christenskap. Hulle wil met die Bybel loop en hulle wil vir ander kom leer, maar hulle kan nie uitvoer wat Godse woord sê nie. Dis 'n harde woord. En hy gaan vandag hard sny. Ek gaan vandag hard gesels. Ek wil op die plek kom waar Paulus sê, sommige moet hy soos een vuur hout, die brand uit die vuur uitdruk, voordat hulle sal vergaan, en hulle op die plek mag opeindig, waar hulle sonder Christus sal wees nie. Is my taak, is my plig om te keer, dat jy nie wegdraai van hierdie woord af nie. Hoor die ware woord, die evangelie van Jesus Christus. Hom as die een wie gekom het, gebore is, wie gesterf het, wie opgestaan het, opgevaar het, en wie wil kom. Dis die evangelie. Psalm 119 vers 105 sê, die woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad. Die woord is een lamp vir my voet. Hierdie woord gee vir ons richting. Hierdie woord verlig ons pad. Daar waar dit moeilik lyk, daar waar daar een krisis is, sal hierdie woord vir my en jou kan help. As ons die kennis van dit het, ons bear dit in ons harte, so dat ons met dit kan werk. En dit sal ons deerdra in die moeilikste van tye. Hierdie woord is hard, wie kan daarna luister? Is goed, mense kan maar die uitsending afsit, hulle hoef nie verder te luister nie. Maar die bietjie wat hulle gehoor het, sal in hulle harte ingegrafeer word, in hulle gedagtes, hulle sal nie kan sê, hulle het nie geweet nie. Kom, kerk van die Here Jesus, André van Staden, sit vandag hier, en ek wil vandag vir jou kom vra, kom ons as kerk van die Here, maak een werk daarvan, kom ons sorg dat ons hier die woord verstaan, soos wat het geskryf is, en nie dit interpreteer soos wat ons wil nie, en nie toelaat dat skape, of wolwe daar eerder, in skaapskleere my en jou sal kom verlei nie. Ek kom genoeg daardeur, ek het genoeg ondervinding, ek het genoeg gehoor in my lewe, goed wat gepreek word van kansels af, en daar is geen grond van om uit die woord uit te kry nie, en mense daardeur of seer gekry, of teruggeval. Ja, ek wil ook vir jou kom sê, die woord van die Here sê, moet nie op mense en prinse vertrou nie, steen nie op die arm van die vlees nie. Want Christus, God het ons steenpilaar geword, hy is die een op wie ons moet vertrou. Maar weens mense se inspraak, weens mense se kennis, en op daai vlak, op die mensvlak en op die vleeslike vlak, is daar goed en dinge gesê, wat mense hulle lewe gekos het, wat mense se lewens verander het, en dit het gemaak, dat hulle weggedraai het van Jesus Christus af. Liewe pastoor, liewe dominee, geen nie om wat die titel vandag is nie, ek vraag vir jou, verkondig jy hier die suiwere woord, soos wat het geskryf staan, of verkondig jy die dogma en die leerstelling van die denominatie? Leer Godse woord, dan sal ons mense beter kan wees, hulle sal geestelik sterker kan staan. Ek bid en ek hoop en ek vertrou, dat hier die woord baie weier sal gaan, as net tot waar dit moet gaan, en vir wie ek dit uitstuur. Tyd is besig om uit te loop. Jesus' komst is voor die deur. Die oes is ryp, die arbeiders is min. Wie sal ingaan om die oes in te bring?
Is ons gewillig, is ons gereed, is ons recht? Kan ons sê, Heere, ons sal vir u werk tot die skadies daal, ons sal vir u arbei, Heere, tot u ons kom haal. Heer, die woord is een harde woord, wie kan daarna luister? Jezus sê recht vir hulle, is dit vir julle tot aanstoot? Geef dit vir julle aanstoot in dit wat ek sê. Hier is ek. Heer, die Messias wie van geprofiteer is, hier is ek. Maar jullie ken my nie, jullie aanvaar my nie, jullie verstaan nie, is een harde woord, dus jullie neem aanstoot in hier die woord. En net verder aan in vers 66, het hulle omgedraai en nie meer saam met hom gewandel nie, sê die woord. Sal jy Jezus na hier die woord vandag, sal jy hom nog volg, sal jy nog saam met hom wandel? Sal jy nog steeds naar die plek van samenkomst toe gaan, sal jy jou Bijbel nog steeds lees, sal jy nog steeds vraag, Heere, maak hier die woord oop, dat ek het kan verstaan, Heere, al is het hoe hard, help mij dat ik zal geschoold worden in dit. Help mij dat ik zal opstaan. Dat ik zo sterk geestelijk zal wees. Dat niks mij zal onderkrijgen. Dat ik niet meer gesleerd zal worden. Die enige en elke wind van leren niet. Kom, geliefdes in die Heere. Ik wil een uitdaging voor jou kom plaas. Vat hier die woorden en begin om bestuderen. Ik is niet zeker waar elk van jullie weer naar het luister aanbid nie. Al wat ik vandaag voor jou wil kom vraag, maak niet zeker. Dat daar die prediker wat hier die woord breek, alles in gloe, soos wat het geskryf staan. Alles in gloe, dat Jezus Christus ons kon vrymaak het van die wet van die sonde en die dood. Ons leven en ons wandel nie meer onder die wet nie, ons is vry in Christus Jezus. En ons gebruik nie hier die vryheid, om maar in die vlees net verder sonde te pas nie. Ons leef in die gees, ons leef in hier die vryheid, want ons is niet meer onder die wet nie. Dat is geen veroordeling voor die wat in Christus Jezus is nie. Murmureer jy? Omdat het een harde woord is, kla jy? Ai André, kan je niet alsjeblieft maar weer voor ons, je weet, een sachter woord gee nie, kan het niet maar goed klink op die oor nie. Ek wil toch bij afsluit van hier die uitsending, wil ek goed voel. Ek wil jy sê, ek wil jy sê, jy moet goed voel in die wete dat jy weet, weet dat jy weet, dat jy weet. Jy volg die waarheid na, jy kry die waarheid, jy word geskool in die waarheid, en as dit nie is nie, stel onderzoek in. Maak werk daarvan. Word hier die lig in die wereld, word die sout van hier die aarde. Jezus sê, as die sout laf geword het, dan deug dit net om uitgegooid te word en om opgetrap te word. Ek aanvaar nie en ek weier dat mense op my trap. As kind van God weet ek wie ek is. As kind van God weet ek waar is my stand en in wie is my stand. In wie glo ek en wie is dit wat my deerdra elke dag. Dit is waarom ek hier die vrymoedigheid neem. Dit is waarom ek ook hier die absolute ernstigheid mee kom om vir jou te sê, tyd is besig om uit te loop. Kom dat ons sorg dat ons leven met die Here Jesus reg is. In vers 67, net een versie aan na 66, vraag Jezus, hy draai direct om na sy 12 toe, na die 12 disciples, en hy sê, wil jylle nie ook weggaan nie? Wil jylle nie ook weggaan nie? As hier die vir jou harde woord is, wil jy nie ook maar weggaan van Jezus af nie? Wil jy dit ook nie maar los nie? Want God soek manne en vrouwen, wie sy harte onverdeeld op hom gerig is. God wil nie met een voet binnen die kerk staan en die ander voet in die graf of in die hel nie. God wil jy met al die voete in die koninkrijk staan. God wil jy met hom dien in gees en in waarheid. Hieroor sê vers 66, baie van sy disciples teruggegaan. En nie meer saam met hom gewandel nie. Ek verstaan hier die woord. Want hy sê in Matteus sê, daar is nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, wat sal ingaan nie. En jylle gaan omdraai en sê, maar in u naam het ons duivels uitgedryf, in u naam het ons dit gedoen, en Here, in u naam het ons die en die en so gedoen, siek is genees en so meer en so meer. Hy sê, en ek gaan vir jou sê, gaan weg van my af, jou werker van ongeregtigheid, ek ken jou nie. Dit is een harde woord. Hier die is een harde woord. Hier die woord is nie gegee, dat ek en jy maar net hier kan so vloei, en maar net so kan rondzweef en dink ons is reg, en ach, die Heere sal genadig wees, die Heere sal my genadig wees, en sy genade is so groot, en die Heere sal het my toelaat, dat ek in die hemel kan ingaan, saam met hom. Vriend, ek wil vir jou sê, dis naïef om so te dink, dis het was. Andre, jy is reguit, vandag, ja ek is,
hier deze harde woord, letterlijk en figuurlijk. Kom kerk, kom geliefde. Blijf staan met men en lees ons gauw wat sê Hebreërs 4 vers 12. En dan sê jy vir my, of jy nog denk, dit is een harde woord. Want die woord van God, kan ek asseblief voor ek aangaan net iets sê, nie die leerstelling van een denominatie nie. Die woord van God is levend en krachtig en skerper as enige twee snijdende zwaard en dring deur tot die gescheiding van ziel en geest en van gewrigte en murg en is een beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Daar is die woord. Jezus, toe hy op aarde was, hy definitief nie, goed versuiker, geglansuur, laat het soet smaak en laat het goed afgaan nie, geloof my. Johannes die Doper het die fariseers aangespreek as julle addergeslag. Julle is wit gepleisterde grafstene, julle is prachtig wit van buitenkant, maar aan die buitenkant is julle wit gepleister, maar aan die binnenkant is julle vrot doodsbeendere. My woord nie. Godse woord. Skerper as enige twee snijdende zwaard. Skerper. En dit dring deur tot die scheiding van siel en gees. Hier die woord moet jou behoud wees. Hier die woord is ons behoud zodat ons kan aangaan in die leven waar ons is, zodat Christus verheerlijk kan worden. Hoor wat sê in vers 13 van Hebreërs 4. En daar is geen schepsel onzichtbaar voor hom nie, maar alles is open en bloot voor die oe van hom met wie ons te doen het. Ons het met een levende God te doen. Geliefde kerk van die Here, hoor jy my broer, sister, vriend, meneer en mevrouw, hoor jy my? Ons het te doen met de levende God. Hier die woord is hard. Ja, scherp twee snijdende zwaard. Met ander woorde, hy wys as hy kloof, dan vat hy die verkeerd weg, en hy wys waar is die rechte. Was niet één pad om te stap, nie twee nie. Een weg, nie twee nie. Ek wil jy moet hoor wat ek vandag vir jou kom sê. Kijk, waar staan ons? Kijk, waar staan ons in die denominaties, in die verkeerd wat hulle oopgemaak het binnen in die kerk? Wil julle hê, God moet sy toren laat ontvlam oor dit? Wat wil jy hê, moet die Here doen, vriend? Geliefde in die Here, wat wil ons hê, moet God doen? As ons hier die ewels voor sy aangezig inbring, in die plek van samenkomst waar ons veronderstel is om God te verheerlik, dan kom ons met hierdie goed in en ons regverdig dit. Want dat is onze mensenrechte wet. Hulle het ook een recht. Elke mens het die recht om Jezus Christus te ontmoet. Elke mens het die recht om God te kan ken vir wie hy is. Ja, ek sal dit oor en oor preek en ek sal dit oor en oor beaam en ek sal dit oor en oor sê. Het is een voorrecht om kind van God te wees. Het is een voorrecht om hier die woord te vat en jou leven volgens dit in te rig. Jy het nie recht. Jy het nie recht om wat Godse woord sê is verkeerd te aanvaard dat mense sê dit is recht en ons gaan maar net met dit saam nie. Mense hou nie af van nie. Ek weet het. Jy jou dronk wil drink en jou huisgesin daardoor wil vernietig, sal jy eendag verantwoordelikheid gaan aanvaar. As jy op hulle vloek en swets en skel, sal jy deur God daarvoor in die gerig gebring word. Kom kerk, kom geliefdes in die Here. Vandag praat ons prompt. Vandag praat ons met hierdie woord soos wat ek en jy hom kan verstaan. Dis nie makkelijk nie.
Maar ik wil vir jou een ding sê, steendeer die moeite waard, want dit bring ewige lewe. Ek dink aan die tafel van die Here wat hedendaagse nuwe wetse dinge wat ingebring word, wat die nagmaal is, en eenmalige gebruik het plaasgevind tussen Jesus en sy disciples. Is nie meer nodig dat die kerk dit vandag toepas nie. Maar ek wil vir jou sê, is deel van hierdie, as jy nie van my vlees eet en van my bloed drink nie, hy het dit ingestel. Hierdie Bybelboek wat hier voor my lê, wat jy in jou hand vashou, dis brood, dis voedsel vir my siel, vir my gees. Hier, elke woord wat uit Jesus se mond uitgegaan het, elke woord, hy sê wat uit die mond van God het gaan, daarvan sal die mens lewe, nie van brood alleen, die fisiese brood nie. Dit gaan ewige lewe bring. Sy bloed wat gestort is, dit gaan ewige lewe vir ons bring. Kom kerk van die Here, laat hier die woord vandag jou en my lewe kom oorheers. Laat hier die woord vir jou en my vandag kom wys waartoe om te gaan, wat moet ons doen. Kom ons kry klaar met hierdie ding, ek het so groot geword. My oupa se oupa, grootjie se oom, se tante, se niggie, se klein agterneef van oer-oer-oertyd het so en so en so gesê en ons doen ook maar net so en so en so. Kom op 'n plek waar jy doen wat God vir jou sê om te doen, nie wat mense vir jou sê om te doen nie. Ek kan niemand dwing nie. Ek kan niemand dwing nie. Ons het 'n spreekwoord in Afrikaans wat sê ek kan 'n perd dit by die water bring, maar jy kan nie maak drink nie. Maar ek, hierdie man wat hier sit vandag, gaan die verantwoordelikheid aanvaar dat ek nie mense waarsku nie. En ek dank die Here vandag vir hierdie platform. Hoeveel dit bereik, dis nie vir my om te weet nie. Ek gee nie om nie. Maar hierdie platform sal ek gebruik vir solank as wat ek kan, om 'n mens om daar buite kan te waarsku, want ek kan nie by almal uitkom nie. Ek kan nie oral te wees nie. Maar mag dit wees dat hierdie woord iewers in iemand se huis land en hy hoor dit. Ek wil vandag vir jou sê, jy moet jou hart vir die Here Jesus gee. Jy moet tot bekering kom. Jy moet sorg dat jou lewe met God reg is, anders sal jy in die hel opeindig. Sjoe. Ja, André, dit is 'n harde woord. Dit is 'n baie harde woord. Kom geliefdes, blaai saam met my na 2 Timoteus hoofstuk 4. Wil bietjie met jou gesels. Ons kyk gou wat sê die woord. Die apostel Paulus skryf aan Timoteus: Ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk, verkondig die woord. Hierdie woord wat ek nou vir jou verkondig, verkondig hierdie woord. Hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Moenie God se lankmoedigheid uittart nie. Moenie probeer slim wees en sê ek sal die Here eendag wel dien as ek 'n bietjie ouer is nie. Ek wil my lewe nog geniet nie. Ons aanbid, toe ek in Pretoria gebly het, aanbid ons in 'n gemeente, 'n Engels sprekende gemeente. En ek onthou dit so goed. Moontlik seker so 12 of 13 jaar oud. Sondag aand diens, besig om die Here te aanbid, te loof en te prys. En 'n lawaai word gehoor en 'n jong man jaag met sy motorfiets tot op die kerk se stoep. En hy mag die Engels gebruik en hy wheelie op die stoep. Die pastoor se vrou het uitgestap. Sy het met hom gaan praat. Sy het van hom gesê, jong man, wil jy nie inkom nie? Wil jy nie jou lewe met die Here Jesus regmaak nie? Hy het haar uitgelag. Weer gewielie afgejaag in die straat op, 2 blokke verder teen 'n lamppaal, vasgejaag op slagdood. Dis afgeëts in my geheue. As ek daaroor praat, dan is dit asof ek die diens beleef. Ek sien hoe sy uitgestap het om met hom te gaan praat en vir hom te sê, en dan ewe skielik die harde slag, die ewigheid in sonder Jesus Christus. Moenie, ek vra asseblief, moenie met God
mors nie. Moenie met die Heilige Gees mors nie. Moenie Jesus afbring tot op een vlak waar ek en jy hom kan hanteer en met hom praat soos ons wil nie. Hy is God. Hy sê, verkondig die woord vers 2, hou aan tydig en ontydig, weer lê bestraf, vermaan en alle lankmoedigheid in lering, want daar sal het tyd wees, wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie. Maar, omdat hulle in hul oorgestreef wil wees, vir hulle een menigte leraar sal versamel, volgens hulle eie begeerlikhede en dis tans besig gebeur. Heidiglik is hierdie wat hier staan aan die gang. Homoseksualisme, lesbianisme, gelijke geslag, huwelike. Here, help ons. Help ons, en die mens so verdorwe geraak in sy verstand. Here, het ons hart so ver weg van die afgedwaal. Dat predikers dit vandag kom goedkeer. Dat hulle daarmee saam gaan. Sit saam met hulle in drink. Sondagmorgen op die kansel klim, en dan wil jy vir die gemeente kom sê, moet nie dronk word van wyn nie, want daarin lê losbandigheid. Heere God, sal u toch help? Sal u ingryp, Heere, asseblief, en meer manne en vrouwe opwek, wat die woord van God sal verkondig, soos wat het is, hart, regheid en harde waarheid op die tafel kom sit, sodat mense hulle lewe sal regkry met Jesus Christus. Omdat hulle in die hulle oorgestreef wil wees, vir hulle een menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. En daar, en die, hy sê, en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. En sê Paulus vir Timoteus, maar jy, wees nugter in alles. Lyf verdrukking, doen die werk van die evangelis. Vervul jou bediening. Ek het vir my gemeente hoeveel keer al gesê. Ek het ook op hierdie kanaal al gesê, by een geleentheid of twee. Ek het nie myself geroep nie, God het my geroep. En het my geroep vir hier die harde waarheid. Die Heer het my dier verskillende plekke gevat, verskillende denominasies, het die Heer my dier gevat. Gemeentes waar ek kon aanbid, waar ek goed gesien, beleef en gehoor het. Sommige was goed, ander was nie. Maar ek wil vandag vir jou kom sê, ek dank die Heer dat ek daardier kon gaan. Ek dank die Heer dat hy my gehelp het, so dat dit my oog kon oopmaak, dat ek hier die evangelie vandag kan gee. Op een manier wat ek in my leven nooit van kon droom, dat het sou gebeur nie. Dis 'n harde woord. Kry jou leven reg. Jy kan nie met jou gesin werk soos wat jy wil nie. Jy kan nie jou vrou behandel soos wat jy behandel nie. Jy kan nie met jou kinders praat soos wat jy met hulle praat nie. Want God het nie 'n behaag daarin nie. Andere, hoe weet jy wat in my huis aangaan? Deur die gebruik van hierdie platform weet ek nie. Is heeltemal korrek. Jy sal weet. Jy sal aan verantwoordigheid gaan doen. Teenoor die Here Jesus. Die dag wanneer ons beloond sal word. Vir ons werk en vir alles wat ons gedoen het. En die oordeel geveld sal word. Die woorde wat ek wil hoor is mooi so. Goeie en getrouwe diensknegt. Oor weinig was jy getrouw. Oor vele sal ek jou instel, kom, kom in die vrede en in die rus van my vader in, en kom hy saam met ons, een feestmaal. O, geliefdes in die Here, ek kan nie dit genoeg beklemtoon nie, ek kan nie, het gaan my verstand soms te boven. As ek dinge sien en dinge hoor, dan wil my hare reis, het wil reg op gaan staan, dan denk ek, Here, sal jy ons help? Geef my nog een groter platform, geef my meer geleentheid, Here, dat ek net hier die woord kan verkondig, dat ek mense net kan uit die vuur uit gaan uitruk, Here, voordat hulle sal vergaan in ellende en in sonde, en sal opeindig weg van u af. Hierdie is een harde woord. Wie kan daarna luister? Ek wil jou sê, wie sal na hierdie woord kan luister? Een man en een vrou, wie sy hart
onverdeeld gerig is op God. Een man en een vrouw wie 100% uitverkoop is aan die Heere Jezus Christus. Wie zijn leven daarvan getuig, elke ochtend, elke middag, elke avond. Maak nie saak wat de dag van die week nie. Of ek werk toe gaan, of ek by die huis is. Of ek na die plek van samenkomst toe gaan, of ek met vakantie gaan. Of ek tussen mense is en tussen familie is. Is een man en een vrouw wat constant is in dit wat hulle glo en in wie hulle vertrou. Is jy daar? Gaan maak dit uit, met die Here. Gaan maak dit uit, met die Here. Ek is so blij hy sê, kom, wat is die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos skarlaak en dit sal vol soos wol. Dit sal nie mooi. Oeh, ek hou daarvan. Hy sal witter dan die sneeu, sal hy dit maak. Sê die skrywer, was my in die bloed van die lam, en witter as sneeu sal ek wees. Wil jy nie maar vandag een klinkklare besluit maak nie? Wil jy nie hier die woord vir ander uitstuur nie? Wil jy nie hier die woord vir mense beskikbaar stel, wie ek moontlik mag bereik nie, en sodoende ook hulle siele kan red, dat hulle nie sal vergaan nie? Dankie dat jy geluister het. Dankie dat jy gehoor gee. En ek bid ons Heere Jezus, dat hy ons sal kom reinig en heilig met sy gees, sodat wanneer hy kom op die wolke, ek en jy gereed vir die bruilofts sal wees. Maar kom een dag, en die dag is hier, na Jezus gaan kom. Het is nie een evangelie wat met suikertjies en stroopies toegemaak is, sodat dit lekker smaak. Het is een evangelie wat jou red van die verkeerde. Jou voete op die rechte pad sal bring. Maar die Heere, sy woord op ons harte kom sien. Sit so ons sluit die oë met ons saam. Dankie Heere. Dankie vir hierdie woord. My Vader, ek is nie naïef Heere. Ek dink dat almal hierdie woord sal aanvaar nie. Hulle het u woord nie aanvaar nie. Disippels Heere wie u geroep het en aangestel het, het weggedraai en nie saam met u meer gewandel nie. As gevolg van hierdie woord. Ek wil kom pleit, Heere Jezus, ek wil kom vra, dier die Heilige Gees, dat hy ons sal help, Heere, dat ons nie aanstoot neem met die woord. Dat ons elke keer wanneer ons die woord ontvang en daarna luister, Heere, dat ons introspeksie sal doen, dat ons diep in ons eie hart sal inkyk en sal seker maak, ons rede is reg met u. O, Jezus, ek het u so lief. Dit is waarom ek elke man, elke vrou, elke broer, sister, geliefde in die Heere, elke vriend, vriendin, wie nou sal luister na die woord, na u toe bring en vra, Heere, wees ons genadig. Help ons om op te kyk. Help ons om nooit terug te kyk nie. Asseblief, Heere, dat ons nie ons hand aan die ploeg sal kyk. Sal slaan en terugkyk nie, want die woord sê, dan is ons nie geskik vir die koninkryk. Ons wil geskik wees, Heere. Bekwaam wees. Seën ons in die dag. Sou u vertoef om te kom en môre sou vir ons daar wees. Dat ons sal besef ons het 'n doel, Here. U wil vir ons lewe. Vergewe ons tog ons tekortkominge. Help ons, Here Jesus, om nie te laat gaan nie, om nie te verslap. Dat ons net sterker en sterker sal groei in u woord. Ons gees sal groei in u, Here. Die vrug van die gees sal aanwesig wees. Die gawes van die Heilige Gees vir die kerk gegees sal manifesteer, so dat mense waarlik kan waarneem wie is die Christus. Lei ons verder in hierdie week, tot ons weer ontmoet in Jesus naam. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die troostvolle gemeenskap van hom met Heilige Gees, so geliefdes met elkeen van ons bly, tot Jesus weer kom. En daarop kan ons sê, Amen. Shalom, wees geseend, bly geseend en Maranatha. Versadig my.
versadig my. Laat my drink by die fontein van lewe en kom les my dors. Van die woord is so lang vir my voet en vir my hart waar en mag gaan. Versadig my, versadig my, Here met die woord. Laat my drink by die fontein van lewe en kom les my dors. Want die woord is so lang vir my voet en een brug vir my hart waar ek mag gaan. Versadig versadig my, Here met die woord. Sing weer saam, geliefdes, versadig my, o Here met die woord, versadig laat my drink by die fontein van lewe en kom les my dors. Want die woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad waar ek mag gaan. Versadig versadig my, Here met die woord. O, want die woord, Here, want die woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad waar ek mag gaan. Versadig my, versadig my.